voorreg om vanoggend hier weer te wees en boodskap te deel vir julle wat op livestream luister, die audio mense. Ek is Francois Labuschagne wat vanoggend die boodskap bring. En my gebed vanoggend is dat hierdie tema met jou hart sal praat. Ek het die tema genoem Leef Intensioneel. En ek dink as jy die woord intensioneel hoor vanoggend, kan daar seker baie goed in deur jou gedagtes gaan. Ek dink die belangrike ding met intensioneel is ek en jy moet baie keer is ons so, ek dink toegevou of so vasgevang in waar ons is, dat jy moet eintlik kognitief vir jouself sê, ek moet dink om intensioneel te wees. Kom ons kyk eers vanoggend na die betekenis van intensioneel. Ek het hom in Engels ook daar, dat jy hom kan sien. Ek dink wat belangrik is, die woord intentional in Engels sê to be deliberate, to be calculated, to be conscious, en dan sê to do on purpose, en thought out in advance. So is baie goed wat ek en jy vooruit beplan of dink, en dan die Afrikaanse een sê opsetlik of moetswillig. Toe ek die woord moetswillig hoor, toe dink ek baie aan my kleinkinders, ek hou hulle altyd dop. Hulle is nogal 'n besige lot, maar dan as ma en pa sê ons gaan iewers heen ry, dan hardloop. Marley is my tweede jongste kleindogter, dan hardloop sy na die kar toe, dan spring sy in, dan slaat sy die deur toe en sy sluit hom. Dan moet al die ander kant inklim, want sy wil by daai deur sit. So intensioneel beplan sy gaan die beste seat hê. Maar vanoggend wil ek 'n bietjie met jou praat oor intensioneel in jou lewe. Waar begin ons? Hoe lewe ek intensioneel? Ek dink die belangrike twee goed wat jy eers moet doen is ek en jy moet self ondersoek doen. Wanneer jy begin stil staan en intensioneel begin dink en wees as mens, dan moet jy vir jouself sê, waar is ek op die oomblik? En dan moet jy sê, ek moet myself herëvalueer, waantoe is ek op pad? En dis baie keer die vraag wat ons nie vir onsself vra nie. Net waar is ek nou? Wat ervaar ek? Wat is die goed wat my 'n bietjie challenge? En waantoe is ek op pad? Wat is my visie of wat is my plan? As ons sê in dit is to thought out in advance, sê die Engelse verduideliking van intentional, is wat is my plan vorentoe? Waar wil ek uitkom? Wat wil ek bereik as mens? Nou die belangrike ding hier wat ek vanoggend so 'n bietjie wil uitlig, daar's mos altyd twee kante van die ding of twee pole, is wat beïnvloed of beroof my en jou intensioneel. En ek dink as ek het net so 4 punte daar gesit wat ek graag met jou wil deel, en ek hoop jy kan vanoggend relate as jy dit hoor. Ek dink die eerste ene is teleurstellings wat ek en jy beleef. Hoeveel van julle het al teleurstellings beleef in jou lewe? Die tweede een wat ek aan wil raak is erkenning wat dalk ontbreek. Erkenning wat jy dalk nie as kind gehad het nie, of selfs nou as volwasse mens. Dit beïnvloed jou intensioneel. Dan ervarings wat jy dalk beleef het, wat jy beleef het in ervaring as kind, wat dalk vandag nog in jou groot mens lewe 'n invloed het. Daar's baie van ons wat ervarings gehad het. En miskien het jy as kind dit vrygespring, maar as volwasse mens het jy ervarings gehad, en wat doen dit vandag aan jou? Wat se invloed het dit vandag nou op jou lewe? En dan omstandighede. Omstandighede, baie keer beland jy in omstandighede sonder om te beplan. Jy het nie daarvoor bereken nie, en die omstandighede kom en dit kom beproef jou, en dit maak dit vir jou moeilik waar jy is. Daai goedjies, wat wek dit binne in my en jou? Daai 4 punte wat ek nou genoem het, daar's baie, ek kan heel oggend daaroor praat, maar wat wek dit binne in my en jou? Die Afrikaanse woord sê bekommernis, en ek hou baie van die Engelse een, jy weet maar my Engels vanoggend verskoon, ek hou baie van Engelse terme, want baie keer verduidelik dit baie beter, of bring die boodskap baie duideliker oor. Maar die Engelse woord is worry. En party van ons is professionele warriors. Ek gaan dit weer sê, worry. Party van ons is professionele warriors. Wanneer ons hierdie ervarings het of hierdie belewennisse het, dan bespring daai bekommernis op in jou hart en jy sê, maar wat nou? Wat doen ek nou op hierdie oomblik in my lewe? Of hoe gaan ek dit doen? Miskien
beïnvloed dit jou so baie dat jy begin die vrae vra in jou hart. Jy sit miskien vanoggend en jy luister dalk vanoggend op livestream of jy's ingeskakel op Facebook by ons, so wil ek vir jou sê, jy dink dalk vanoggend, sê jy, sien God my regtig raak? Sien God my raak? Beleef hy wat ek beleef? Weet hy waardeur ek gaan? Die belangrike ding is, hier kom Jesus, hy kom en hy leer my en jou oor worry. So by the way, alles wat ek en jy aan dink of wat ons beproef, is alreeds in die woord van God. So ek wil dit vanoggend met jou deel, en ek deel uit die Message vertaling in Matteus 6 vers 30 tot 34. Dit is baie mooi verduidelik hier. Nou kom leer hy en hy sê, Matteus 6:30, hy sê, if God gives such attention to appearance of wildflowers, most of which are never even seen, don't you think he'll attend to you, take pride in you, and do his best for you? So, dis mooi uiteengesit. Dan gaan hy aan by vers 31, hy sê, what if trying to do here is to get you to relax? Sê vir die ou langs jou, relax. So hy sê, what if trying to do here get you to relax? To not be so preoccupied with getting, so you can respond to God's giving. So, dis groot woorde hier. Ons is so preoccupied with getting. Al hierdie goed in jou lewe wat jy wil hê of bereik, ons is daarmee so vasgevang, ons mis uit wat is God besig om vir jou te gee. God gee vir my en jou lewe. Hy gee vir my en jou die vermoë om asem te haal, om 'n impak te maak, om intensioneel te lewe. Dan gaan hy aan by vers 32. People who don't know God and the way he works fuss over these things, but you know both God and how he works. So sien, hier kom maak hy hulle rustig. Hy sê, but you know both God and how he works. Gaan nou 'n bietjie oor daai skrif uitbrei. Vers 33 sê hy, steep your life in God reality, God initiative, God provisions. Don't worry about missing out. You'll find all your everyday human concerns will be met. So daai bekommernisse, daai concerns, sê hy sal gemeet word. En dan vers 34, dan sê hy, en hier is 'n belangrike ding, give your entire attention, nie verdeelde aandag nie. Give your entire attention to what God is doing right now, and don't get worked up about what may or not happen tomorrow. Dan sê hy, God will help you deal with whatever hard things come up when the time comes. So uit hierdie skrif uit vanoggend wat ek wil bietjie praat oor daai vers 32 waar hy sê knowing God and how he works. Die realiteit vir my en jou, hoe meer kennis ek en jy dra van God, hoe meer verstaan ons hoe hy werk in ons lewe. Weet nie of jy dit al beleef het nie. Gaan dit weer raar, hoe meer kennis jy het van God, hoe meer beleef jy God se hand in jou lewe. Want jy sien, ons fokus is waar God is. Ons fokus is op wat God vir jou sê. En dan, wat wil ek vanoggend sê uit hierdie gedeelte uit waar Jesus ons probeer leer, moenie worry nie. Wat moet jy vanoggend hoor? Wat is die boodskap wat hy daar traai oordra aan die mense? Jy is waardevol vir God. God values you. Miskien het jy net vanoggend nodig gehad om dit te hoor. Vir God is jy waardevol. Nou wil ek 'n bietjie aangaan en vir jou wys, as jy waardevol verstaan en bewus word daarvan, dan vra jy baie keer, sien ek en jy baie keer dwaal so weg van dit af, dat ons mis die waardevol wat God in ons lewe gesit het. En as jy die waardevol mis, dan begin jy vra aan God en ander mense, en die vraag wat jy gewoonlik vra is gee jy om vir my? Kan jy my help? Of kan ek jou vertrou miskien? Dis miskien jou vraag vanoggend. As jy teenoorgestelde dink, dan dink jy dat God, of dat jy God kan teleurstel. Die Engelse woord vir dit is disappoint. Ek en jy kom baie keer op daai plek, ons is so vasgevang dat ons dink, ons gaan God teleurstel. Die term vir disappointment sê, disappointment is the gap between expectation and reality.
Ek wil dit herhaal. Disappointment is the gap between expectation and reality. Sien, ek en jy is teleurgesteld, want ons verwag iets wat ons nog nie ontvang het nie. En God probeer vir my en jou wys wat jy reeds ontvang het. Wat jy vanoggend moet hoor is you cannot disappoint God. Jy kan God nie teleurstel. Want God ken jou dieper binneste. God weet wat hier binne in jou hart aangaan. Hy weet wat baie keer in jou deurmekaar kop aangaan. Ek weet nou nie van julle nie, maar ek sukkel nogal baie met hierdie deel van my. En dan sê hy, okay, miskien moet ek terugkom op die punt en besef, maar ek kan God nie teleurstel nie. Hierso leef met die wete dat God is intensioneel oor jou. Miskien moet jy vir jouself vanoggend sê, geloof kom deur die gehoor, ek is waardevol vir God. God sorg vir my. En dan die belangrike ding om te weet dat God sorg vir jou, beteken ook dat jy hom kan vertrou om jou te help op jou journey. En baie keer sukkel ons dan met daai gedeelte ook. Maar vanoggend kan jy dalk vir my sê, Francois, ja, jy praat oor hierdie goed, maar intensioneel, ek wil dit glo, en ek wil vir jou 2 voorbeelde gee uit die skrif uit, om vir jou te wys, hoe intensioneel is God oor jou. God is so intensioneel, die 2 wat ek met jou deel, die eerste een is, God was intensioneel toe hy die mens gemaak het. Ek gaan terug na daar aan die begin van die woord in Genesis 1:26, ek het hom uit die New Living Translation vir jou aangelaai, hy sê, then God said, let us make people in our image, to be like ourselves. They will be masters over all life, the fish in the sea, the birds in the sky, and all the livestock, wild animals and small animals. Vers 27 sê hy, so God created people in his own image. God patterned them after himself. Male and female, he created them. Die amazing ding is, as God jou intensioneel gemaak het na sy beeld, toe ek daai deel lees, besef ek net weer, God het in 5 dae het hy die skepping gemaak, van dag 1 tot 5. En hy was so intensioneel aan dat alles wat hy gemaak het van dag 1 tot 5, op dag 6 maak hy die mens, en hy sê, jy gaan daaroor heers. Die Engelse skrif sê daar, you'll be masters over it. En ek dink dis die gedeelte waarmee ons vandag nog sukkel. Want ons denkwyse sê nie vir ons, God het ons in beheer geplaas van goed nie. Ons denkwyse trek ons weg van dit af, want ons is in hierdie struggle, ons is in hierdie deel waar ons hierdie vrae in ons harte het. Die tweede een, God was intensioneel toe hy Jesus laat sterf het, vir my en jou. Die skrif wat ek al aangehaal, seker een van die bekendste skrifte, ek dink ons kan hom quote, in die New Living in John 3:16, hy sê, for God so loved the world that he gave his only son, so that everyone who believes in him will not perish, but have everlasting life, or eternal life. In die Afrikaanse een sê hy, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. God is so intensioneel, hy laat sy seun sterf, sodat ek en jy wat, ewige lewe saam met hom kan hê. Die doel toe hy jou gemaak het, intensioneel was dat jy in verhouding met hom kan staan. Die mens kom, hy gooi het weg, hy mors dit op, en hy sê, wag, ek moet 'n plan maak om hierdie reg te maak, ek gaan dit fix. Intensioneel gaan ek my seun stuur, sodat hy kan sterf, sodat ek terug in verhouding kan wees met jou. It's amazing wat God gedoen het, dis hoe intensioneel hy is. Sien, God wil, vanoggend, wat wil hy uit hierdie boodskap vir jou en my sê? God wil vanoggend hê, jy moet weet, hy glo in jou. God wil vanoggend hê, jy moet weet dat hy is lief vir jou. Ek wil hê die band gaan vir ons 'n song doen, en terwyl jy daar sit, jy kan net so bly sit. Kyk, is mos 'n gemaklike kerk hierdie, jy kan lê as jy wil, jy kan staan as jy wil, die woorde gaan op die skerm kom, jy kan saam sing. Maar wat ek wil hê is, hierdie woorde van hierdie lied, sien, as God vir my en jou sê, ek is lief vir jou, my intensie is, ek wil in verhouding met jou wees, al hierdie goed sê God vir my en jou. Wanneer laas het jy intensioneel vir God gesê, hoe voel jy oor hom? So in hierdie song, as ons hom doen,
Wil ek hê maak hierdie woorde jou verklaring vanoggend aan God en sê vanoggend, Here, ek wil hierdie woorde vir jou sing of ek wil dit vir jou sê vanoggend. Wil vanoggend vir jou sê hoe lief het ek jou. So luister na die woorde, maak dit jou eie en daar waar jy sit vanoggend, vergeet van alles daar buite, vergeet van wat jy nou nog moet doen. Maar laat net toe dat die Gees van die Here vanoggend met jou hart connect. En dan verklaar jy hierdie lied. Dankie julle. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I with you, wherever you go, through tears and joy, I'll trust in you, and I will live in all of your ways, our promises forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I you're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. I will worship. I will worship you. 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 Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. Is nie lekker om net daai verklaring vanoggend te kan maak nie. Te kan sê, Here, jy is die rede dat ek lewe. Jy sien, hier is die ding, ek en jy vanoggend, as ons so connect met die Here geestelik, is wat die Here so amazing maak. Sy Gees kom en hy kom connect met my en jou. Hy staan altyd in gereedheid om met my en jou te connect.
En dis wat dit so maklik maak. Want nou kan jy vir my sê vanoggend, Francois, maar dis okay, ek kon maklik connect vanoggend geestelik, maar in my menswees sukkel ek vanoggend. En ek wil daai area gou so 'n bietjie aanraak. Ek wil dit nie aan die einde van my boodskap vir jou los, want ek wil jou graag los met 'n tool wat jy kan saamvat, wat jou daardeur sal help. So hoe doen ek en jy intensioneel? Kies een ding op 'n slag en wees intensioneel. Met ander woorde, wat sê ek eintlik? Die Engelse bewoording vir intentional sê to be calculated. So wat ek vir myself moet sê is, kom ek calculate om in 'n rigting te gaan. Jy weet vanoggend wat is die area waarin jy wil beweeg of moet beweeg. Sien, baie keer wil ons hê ander mense moet vir ons sê. Maar wanneer die Gees van die Here met jou hart praat, dan sê hy gewoonlik vir jou, hoor, hierdie is die rigting wat ek wil hê jy moet gaan. En dan baie keer ignore ons dit, want ons is bang miskien vir die ongemak, of dalk word jy 'n bietjie uitgedaag in daai rigting. Maar die Engelse woord sê, be deliberate. Ek hou van hierdie twee Engelse woorde, wees deliberate and consistent. So, deliberate wees, beteken ek gaan my fokus net op dit sit, wat ek weet ek nou moet sit. So in jou hart weet jy, wat is die fokus vir jou nou? En hier is die ander ding, intensioneel beteken om oor te gaan in aksie. Sien, baie keer raak ons passief. Die woord sê, geloof sonder werke is dood. So ek wil jou vanoggend daarmee uitdaag en sê, wat is jy bereid om te doen? Gaan jy net sit, dan gaan jy maar net besef, okay, God gee om vir my, hy sorg vir my, hy voorsien vir my, maar wat gaan jy van jou kant af doen? En dis waarmee ek jou vanoggend wil uitdaag. Dis om te sê, ek gaan in aksie gaan. Dis wat intensioneel beteken. Ek het so 'n paar praktiese goed vir jou op 'n lys gesit daar, en ek dink dit gaan my en jou baie uitdaag. Toe ek hierdie goed voorberei, toe dog ek, hier's 'n paar punte wat besig is om myself so 'n bietjie te grind. Maar die doel van vanoggend is nie om hierdie punte vir jou te gee en dan sit jy en jy voel skuldig daaroor nie. Dis regtig 'n tool. Miskien gaan jy een van die punte vanoggend sien, jy kan sê, okay, weet jy wat, ek gaan daar begin. So kies miskien vir jou een vanoggend en sê, ek wil daar begin. So om intensioneel te lewe, die eerste punt wat ek daar opgesit het is gesondheid. Ek dink dis seker vir my baie keer een van die grootste goed. Wat is jou eetgewoontes? Jy weet, ek sê moeilike ou, my vrou sê julle vertel, 'n stuk kaaskoek gaan nie maklik by my verby nie, jy weet. En dan so 3 maande later dan sê ek vir haar, "Jo vrou, ek sukkel om in hierdie klere te pas." Sê maybe moet ek gou iets aan doen, jy weet. As ek nou die woord diet vir my vrou sê, dan sê sy sommer upset. Maar gesondheid, wat gaan saam met gesondheid? Wat is jou eetgewoontes? Wat is jou oefening wat jy miskien doen? As die dokter dalk vir jou sê, hoorie, daai ou dingetjie wat jy doen is nie gesond vir jou nie. En jy luister nie, jy weet, jy los dit nie. So gesondheid is die eerste een, verhoudings. Wanneer laas was jy intensioneel in jou verhouding? Met jou lewensmaat? Dit baie keer lewe ons by mekaar verby. Miskien met jou kids, wanneer maak jy daai tyd om net te kan sê, weet jy wat, ek het nodig om intensioneel tyd te spandeer met my kinders. Jou kollegas by die werk, ons sien baie keer hoe kry iemand swaar, dan loop ons maar net verby. It's not my business. Om net vir die ou te sê, weet jy wat, ek kan vanoggend sien, jy is op 'n plek waar jy swaar kry. Kan ek vir jou bid, of ek wil jou encourage vanoggend. Dan die ander ene is miskien jou vriende, jy weet, ons het mos so selektief vriende, jy weet, party ouens pas in hierdie raamwerk en ander in daai raamwerk. Jy weet mos watter nooi jy ook wel 'n party toe, jy weet. So wanneer laas was jy intensioneel met jou vriende? Dan die derde een, finansies, ek dink is 'n groot ene. Jou geldsake, as jy miskien 'n bietjie meer spandeer as wat jou inkomste is. Maar dat kan jou help daarmee, ons doen hier by hierdie gemeente plastiese chirurgie. Ons het 'n skerry, jy kan jou kredietkaart bring en knip ons hom vir jou, as dit nodig is. Dis die goed waarmee ons struggle, dis real ouens, dis waar ons vandag is. So jy moet intensioneel daai goed bestuur, ons wil resultate sien, maar wat is jou plan rondom jou finansies?
Die 4de in jou loopbaan. Gaan jy soontoe omdat dit net 'n werk is? Het ek sien baie keer ouens, jy weet ons destyds by lugdiens was, kyk daar's duisende ouens wat daar werk. Maar hy sorg net dat hy betyds inklop by die hek. 1 minute before 7. En so 1 minute before 4 o'clock, dan staan hy alweer reg daar om uit te klop. Hoeveel invest jy? Hoe intensioneel is jy in jou werk? Sit jy daai ekstra in? Kom, jy moet eerlik wees vanoggend by jouself en sê, waar is jy daarmee? As jy miskien 'n sakeou is vanoggend jou eie besigheid, watse dissipline het jy? Ek sê altyd monkey see, monkey do. Het as jy laat daar aankom en nou begin jou werkers ook laat daar aankom, môre is jy kwaad vir hulle almal. Maar watse voorbeeld is jy? Dan die 5de een, persoonlike en geestelike ontwikkeling. Ek dink, hy het so diep faset hierdie ene. Bybelstudie, jy weet, as jy die woord Bybelstudie mos sê, dan skrik almal. Bybelstudie beteken net om intensioneel jou Bybel te vat. En ek wil jou uitdaag, al lees jy net 1 vers. Maar daai vers word vir jou openbaring in jou lewe, is dit belangrik. Moenie die hele ding draai deur lees nie. Jy weet, baie keer voel jy mos skuldig, dan dink jy, okay, dan klim jy in die bed, dis vir my die beste, en ek maak dit nie in die bed nie, dit werk nie vir my nie. Maar dan begin ek lees, ek dink is so 10 minutes, dan drous ek of, dan sit Kobai. Maar ek dink jy moet intensioneel jouself in tye uitdaag om in lunchtyd te gaan sit en 'n versie te lees, of miskien 5 minute in die oggend voor jy 'n koppie koffie drink. En dan te vra, Heilige Gees, praat met my hart, sodat ek kan sien wat se applikasie van daai skrif vir my lewe. Saam met daai geestelike ontwikkeling gaan meditering. Nou meditering beteken om daai skrifversie te lees en actually te dink daaroor. Kognitief te sê, wat se invloed het hierdie skrif op my lewe vandag? En dan die ander een, ek het nou hier in my by aantekeninge 'n ding aangesit wat vir my net opgespring het toe ek hierdie goed voorberei is, saam met persoonlike en geestelike ontwikkeling gaan me time. Nou ek like me time, maar ek doen dit nie gereeld nie, en ek weet me time is waar ek die beste floreer in my lewe. En nou praat ek nie van me time as jy gaan sit maar net daar by 'n koffieshop met jou vrou nie, nee. Nie vrou nie, nie kinders nie, nie chommies nie. Dis net jy. Die beste ding is, don't even go to a public place, want jy gaan distracted raak. En gooi die ou selfoontjie in die kar se kabel of iets. En gaan sit iewers net daar onder 'n boom. En herëvalueer net wie jy is, waar is ek? En connect net, jy gaan anyway nie kan connect met die Here nie, want by the way, as jy sy kind is sy gees binne in jou. So al wat jy moet doen is sê, dankie Heilige Gees, jy is by my hier. En ek vra jou om my te leer en my te lei. Maak my bewus van hierdie areas in my lewe waar ek nodig het om intensioneel te wees. As jy nie me time vat nie, gaan jy jouself uitbrand. En ek wil jou uitdaag, maak vir jou 'n rooster met hierdie goed. En sit intensioneel daai goed uit. Maak 'n 5 minute of 'n uur. It doesn't matter, maak jy 2 minutes, is ek happy vanoggend. En dis al wat jy baie keer nodig het, is net om jou gedagtes daar te kry. Die 6de een is tydverdryf. Nou as ek die woord tydverdryf gebruik, dan kom maar baie goed saam met tydverdryf. Weet, ons kan baie keer die tyd omsit. Anja het goed gedoen met haar remote laasweek. Dis baie keer wat ons doen, ons burn deur die channels. Maar tydverdryf is 'n ding wat jy intensioneel moet beplan. Wat doen jy vir ontspanning? Wat doen jy vir 'n stokperdjie? Hoeveel van julle het stokperdjies wat jy graag wil doen, maar die goed lê in die kas al vir 3 of 4 of 5 of 6, dalk 10 jaar? So as jy nie daai goed gaan beplan nie, gaan jy nie intensionele vloei in jou lewe hê nie. Wil jou uitdaag met hierdie goed vanoggend. Ek hoop regtig dit skud bietjie jou boks. En dan omgewing is die 7de punt. Omgewing beteken jou huis waar jy is. Jy weet, ek kyk baie keer, as jy 'n movie kyk, dan sien jy hierdie ou loop in die huis in, maar hy kyk nie as links of regs nie, jy weet, dis like, hy loop study toe, of hy loop kamer toe, hy is nie eens bewus van wat in sy huis aangaan nie. Kyk, as jy nou 'n vrou opset wil hê, moet jy nie oplet wat sy in die huis verander het nie.
Hulle is mos bietjie sensitief daaroor, eagles. Hulle sit 'n mooi blommetjie of 'n ding aan neer. En kyk my maat, laat ek jou sê mans, as jy 3 punte ekstra wil hê, let op wat jou vrou in die huis verander en compliment haar daaroor. Jy gaan vlieg soos 'n aeroplane. Dan in die organisasie waar jy is. Baie ouens loop net in en uit by die werk, jy weet. Ek het 'n ou gehad en toe ons in SAL was, 'n amazing mens gewees. Hy was in die ander gemeente, John. Ons het hom Mr. Picker Up genoem. Sy by die werk geloop het daai ou. Hy loop nie verby 'n papier sonder om hom op te tel. En dit was vir hom belangrik, sy omgewing was vir hom belangrik. Hy loop hierdie goed in optel en kom hy daar by die teekamer ingeloop met so bondel goed. Toe later het hy nou slimmer geraak, toe het hy 'n sak waarin hy die goed gooi. Maar sy omgewing was vir hom belangrik. Ek vra hom eendag, hoekom doen jy dit? Hy sê, want al werk ek dalk net vir die mense, hierdie is my plek waar ek 'n inkomste verdien. So ek dink is belangrik om 'n bietjie te fokus op daai goed. Dan die laaste een, nommer 8 op my lys is dienswerk. 'n Dienswerk, ek dink as jy in Dei Gratia gemeente, dink ek nie het ons 'n issue daarmee nie. Hier's mense wat dienswerk doen en ek wil julle komment vir dit. Maar as jy enige ou wat in dienswerk hier betrokke is, ek is amper bang om die woord volunteer aan dienswerk te sit, want ouens gebruik mos volunteer as 'n verskoning. Jy weet, dan sê hy, ag, ek gaan nie vanoggend diens doen nie, want ek het anyway net gevolunteer, jy weet, hulle betaal my nie daarvoor. Maar dienswerk is 'n hartkondisie waar jy weet jy wat, ek gaan kom dien, hoekom? Gaan vra enige dienswerker hier, hoekom dien hy? Want dit is vir hulle belangrik dat jy as jy wanneer jy hier kom 'n lekker koppie koffie het, dat jy welkom sal voel. Dienswerk doen net iets in jou menswees wat jou op 'n ander plek sit. So ek dink wat belangrik is, en ek het gepraat oor daai punt 5, jou persoonlike en geestelike ontwikkeling en groei is baie belangrik. So wees intentioneel daarin, want ek sê altyd healthy spirit, healthy body and soul. Hoe meer jy gaan invest geestelik in wie jy as mens is, hoe makliker raak dit om die ander areas, hierdie praktiese punte wat ek vanoggend vir jou gegee het, hoe dit ook al jou hart gestuur het vanoggend, wil ek jou vra, en ek sê weer intentioneel is om in aksie in te gaan. Gaan kyk na daai punte en sê, waar moet ek goed verander, of waar moet ek intentioneel hierdie goed in my lewe toepas, sodat dit kan verander. God was en hy is nog altyd intentioneel oor jou gewees. Ek het nou daaroor gepraat in daai 2 skrifte. Want vir hom is dit belangrik dat hy in verhouding met my en jou is. Vir hom is dit belangrik dat ek en jy besef, hy is lief vir ons. En wat 'n voorreg vanoggend om in daai lied daai verklaring te kan maak en sê, Here, my lewe kan nie sonder jou aangaan nie. Ek wil dit bymekaar maak vanoggend. Ek gaan jou nie lank besig hou nie. Ek dink is 'n eenvoudig genoeg boodskap vanoggend om in jou hart te praat en in areas van jou lewe jou 'n bietjie uit te daag vanoggend. So waarmee ek wil, as ek dit kan bymekaar sit vanoggend sê, hê die insig, weet vanoggend dat God is intentioneel oor jou. Dis die eerste ding wat jy vanoggend besef. Daar's 'n mooi Engelse ding wat sê, He created us on purpose for a purpose. So miskien moet jy weer gaan define, wat is my doel waarvoor God my geroep het? Wees calculated, intentioneel gaan oor om in aksie in te gaan. Die mooiste voorbeeld vir my in die Nuwe Testament daarvan in 1 Korintiërs 9:26, hy is nie daarop nie, dis free vanoggend. 1 Korintiërs 9:26. Kom Paulus en hy praat, en hy maak 'n uitspraak in daai Engelse vertaling, hy sê 'n mooi ding daar, hy sê, I run this race with purpose. En dan sê hy, ja, I'm not shadowboxing. Jy het die boks ding voor die tyd gesien. Ek het lekker gelag oor daai ou se intensie rondom die boks. Maar hy sê, I'm not shadowboxing, I'm making every shot count. Want hy is gefokus op wat hy wil bereik. En dan Ziglar het 'n mooi sê ding, hy sê, if you aim at nothing, you will hit it every time.
Ek gaan hom herhaal. If you aim at nothing, you will hit it every time. So hier is die ding, en hy, ou Ziegler, ek hou van sy goed, toe ek die ding lees, toe sê hy daar, hy daag die ouens uit, hy sê, what are you aiming at? Waarop mik jy? Wat is jou fokus? And is it written down? Jy moet miskien huis toe gaan vandag en gaan neerskryf. Wat is die goed wat ek intentioneel in my lewe moet verander of wil verander? En dan vra hy daar, will what you aiming at change your life? So wat jy op fokus, waantoe jy op pad is, wat jy op mik, gaan dit jou lewe verander. Maar partykeer mik ons op goed wat nie 'n eindresultaat het nie. En dan sê hy, start a wave. Jou intentioneel moet so aansteeklik wees, dat dit 'n wave veroorsaak. Ek het dit lanklaas gesien, in ons samelewing sien ek die mense sukkel daarmee. It to start a wave. Jy is miskien net die een wat moet opstaan en sê, weet jy wat, ek maak 'n verandering, want mense hou jou dop. Of jy nou in die werkplek is, of jy in jou huwelik besig is, in jou gesin en jou vriendekring, mense hou jou dop. En hulle sien wat jy doen. So wees jy dalk die een wat eerste intentioneel is in 'n wave veroorsaak. En dan die laaste ene, build a legacy. Wat los jy agter met die rigting waarin jy gaan? Los jy iets agter vir mense wat kan sê, weet jy wat, ek is geïnspireer deur hierdie rigting of hierdie intentionaliteit van hierdie persoon. En dan die laaste een wat ek jou mee wil los en jou opgewonde maak is, hoekom kan ek intentioneel lewe vanoggend? Want ek weet God is lief vir my. Ek weet God is lief vir my, ek weet hy is by my, ongeag van waar ek gaan en wat ek beleef. Miskien is dit die belangrikste ding wat jy vanoggend moet besef. Want as dit insig by jou raak, dan raak dit maklik om jy intentioneel uit te leef. So ek wil jou los daarmee vanoggend, ek wil graag vir jou 'n gebed doen en afsluit daarmee. En dan, wanneer jy daar sit, kom ons raak net stil, ons buig ons hoofde, sluit jou oë. En ons bid net saam, en kom gee dit vanoggend vir die Here, wat op jou hart is. Daai intentioneel wat vanoggend met jou hart gepraat het, en vir jou gesê het, is wat jy nodig het om te doen. Kom gee dit vanoggend vir die Here. Here, ek dank U vanoggend vir hierdie woord, ek dank U vanoggend, Here, dat ons mekaar 'n bietjie kan uitdaag vanoggend, om net weer 'n nuwe besef in ons harte wakker te maak, maar die deel waaroor ek die opgewondeste is, Here, is dat ons bewus kan wees hoe lief U vir ons is. Dat ons net bewus kan wees, Here, hoe intentioneel U oor elkeen van ons is wat vanoggend hier sit, Here. U is so intentioneel dat U woord sê, U ken elkeen van ons by die naam. U weet hoeveel hare is op elkeen se hoof wat vanoggend hier sit. En vir ons is dit 'n voorreg vanoggend, Here, om net na U toe uit te reik te kan sê, Here, ons is lief vir U. En ek bid, Heilige Gees, die areas wat ons raak sien in ons lewe rondom intentioneel. Ek kom vanoggend en ek sluit myself in vanoggend en sê ek kies vanoggend om in aksie te gaan. Sodat ek in aksie kan sien hoe die intentionaliteit van my besluit 'n verskil maak, 'n impak maak in hierdie wêreld. Dankie, Here, dat ons hierdie beeld kan uitdra. Dankie, Here, dat ons vanoggend seuns en dogters van God is. Dankie dat die Gees binne in ons is. Dat ons nooit alleen is, nie, Here. Dat ons U nooit kan teleurstel, nie, Here, want U ken elkeen van ons harte, U ken elkeen se behoefte vanoggend. En ek bid, Here, dat die mense sal uitruk uit 'n area waar hulle miskien net dormant gaan sit het, Here. Ek bid dat die Gees vanoggend deure oopmaak, mure plat slaan, sodat ons sal raak sien dit wat die plan vir elkeen van ons se lewe is. Ek dank U vanoggend, Here, dat die Gees vanoggend herstel bring, genesing bring, restaurasie bring en liefde bring in Jesus naam. Dankie vir daai voorreg, Here. Dankie dat ons connected is aan U. Ons vertrou vanoggend op U.
En ons vertrou U vir die deurbraak, Here. Ons dankie vir oggend. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Indien jy meer oor Dei Gratia wil weet, volg ons Facebookblad Dei Gratia of besoek ons webtuiste by www.deigratia.org.za. U is ook welkom om ons te kontak by info@deigratia.org.za of skakel ons by 079 785 3581 en onthou om Sondag in te skakel by ons lewendige diensuitsending op ons Facebookblad.